wat kinders nodig het. Jesaja 66 verse 12 en 13 sê: Op die heup sal julle gedra word en op knieë gewieg word. Soos iemand se moeder hom troos, so sal ek self julle troos. In Jerusalem sal julle getroos word. As ons verstaan wat kinders nodig het, kan ons verstaan wat opvoeding moet behels. Wat het kinders nodig? Kinders het bo alles ouers nodig, of iemand wat as ouers sal instaan. Iemand moet vir hulle omgee en fisiek vir hulle sorg, anders is hulle oorlewing in gevaar en alle kinders weet dit in hulle siele. Kinders het verkieslik 'n ma en 'n pa nodig, want elkeen dra iets anders tot 'n kind se opvoeding by. Meer nog, kinders het die fisieke teenwoordigheid van hulle ouers nodig. Kwantiteit tyd troef kwaliteit tyd enige tyd. Ouers moet eerstens net daar wees. Dan het kinders emosionele stabiliteit nodig. Opname in 'n gesin, liefdevolle aandag, harmonie, voorspelbaarheid en grense. Die essensies van opvoeding is dus dit: wees 'n ouer, wees daar, wees saam, verwelkom, versorg, versterk, vermaan, koester. Dis wat jou kinders nodig het en 'n stywe druk. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, geen ouer is volmaak nie, ook nie ek nie. Help my egter om vir my kinders en kleinkinders 'n veilige ruimte te skenk met goeie grense waarin hulle kan ontspan en gedei. Amen. Die Here seën jou.